Goeiedag, ek is Ben van der Westhuizen, ek boer hier in Adelaide in die Ooskaap. Ek sal graag namens vir u hartelijk uitnooi na ons nationale veiling by die Beaufort West skougronde. Ons besef dat die toestande baie moeilik is in groot dele van ons land, maar ons as toetelers het u as kuddeboere nodig. En ek glo ons as toetelers kan weer aan u as kuddeboer die genetica gee om die kuddes te verbeter. Want jy moet onthou, een swak dier en een goeie dier eet evenveel, maar die beter dier, sy prestatie gaan net beter wees. So ek hoop dat jy daar kan wees en ek glo jy sal een ram kan kry en ons is bereid om jy te help so ver soos ons kan. Baie dankie, ons sien mekaar hopelik in Beaufort West.